My liefste seentjie. As jy 'n kind is, voel alles veiliger, makliker en in plek. My grootste wens vir jou is dat jy altyd so sal voel vir die res van jou lewe. Eendag as jy jou eie kindjie in jou arms gaan vashou, dan gaan jy agterkom hoe daar 1000 goed op dieselfde tyd deur jou kop gaan. Hoe om hierdie geskenk vanuit God se hande te beskerm en veilig te laat voel. Vandag het mamma geleer hoe om jou huis veiliger te maak vir wanneer daai rugbybeentjies van jou begin rondhardloop. Maar pappa, soos baie pappas daar buite, glo jy moet speel en val en hard groot word. Maar hierdie mamma hart van my gaan baie seer kry die eerste dag as jy val en mamma dit nie kan keer nie. Mamma sal nooit vir iemand sê dat ek alles weet van ma wees af of veiligheid nie. Maar een ding kan ek met trots sê. Ek en pappa bid elke dag vir jou. En ons doen alles in ons beste vermoë om jou te beskerm en veilig te laat voel. En laastens, ons is ongelooflik lief vir jou.